Ek groet u baie hartlik welkom hier by die woordbediening van die Gereformeerde Kerk Littleton. Ek vertrou ek vind u veilig en in goeie gesondheid en ons behandel vanoggend met u Handelinge hoofstuk 8. Ook Saulus het hierdie moord goedgekeur. Die word natuurlik verwys na die moord op Stefanus. Daardie dag het daar 'n hewige vervolging van die gemeente in Jerusalem begin. Al die gelowiges, behalwe die apostels, is uitmekaar gejaag en verstrooi oor die gebiede van Judea en Samaria. Godvreesende mense het vir Stefanus begrawe en daar is baie oor hom gerou. Saulus het die kerk probeer uitroei. Hy het van huis tot huis gegaan, mans en vrouens laat uitsleep en hulle in die tronk laat sit. Die gelowiges was uitmekaar gejaag. Hulle het so ver as wat hulle gegaan het, die evangelie verkondig. So het dit gebeur dat Filippus by 'n stad in Samaria gekom het en Christus daar verkondig het. Toe die mense hoor wat Filippus verkondig en die wonder sien wat hy gedoen het, het hulle aandagtig na sy prediking geluister. Bose geeste het met groot geskreeu uit baie mense uitgegaan en baie wat verlam en krepel was is gesond gemaak. Daar was groot blydskap in daardie stad. In dieselfde stad was daar 'n man met die naam Simon, wat die inwoners van Samaria met sy toorkunste verstom het. Hy het daarop aanspraak gemaak dat hy iets besonders is en almal, klein en groot, het hom aangehang. Hulle het gesê, hy is wat ons die groot krag van God noem. Hy het 'n aanhang onder hulle gekry, omdat hy hulle oor 'n lang tydperk met sy toorkunsies verstom het. Maar toe Filippus die evangelie van die koninkryk van God en die naam van Jesus Christus aan hulle verkondig het, het hulle gelowig geword en mans sowel as vrouens is gedoop. Selfs Simon het gelowig geword. Hy is gedoop en het Filippus oral vergesel. Hy was verstom oor die groot tekens en kragte wat hy sien gebeur het. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat die mense in Samaria die woord van God aanvaar het, het hulle vir Petrus en Johannes daarheen gestuur. Die het toe daarna toe gegaan en vir die mense daar gebid dat hulle die Heilige Gees mag ontvang, want die Gees het nog nie op een van hulle gekom nie. Hulle was net in die naam van die Here Jesus gedoop. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle het die Gees ontvang. Toe Simon sien dat die mense die Gees ontvang as die apostels hulle die hande oplê, het hy hulle geld aangebied en gesê, gee my ook hierdie bevoegdheid, sodat elkeen wat ek die hande oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus antwoord hom, ga na die verderf met jou geld en al. Dink jy, jy kan die gawe van God met geld koop? In hierdie werk is daar vir jou geen plek nie, want jou gesindheid teenoor God is nie reg nie. Bekeer jou van hierdie dwaling en bid dat die Here miskien sy goedheid ook in jou gaan gee en jou sal vergewe. Ek sien jy is deur afguns vergiftig en deur die sonde verskrik. Toe Simon vir die apostels sê hy vir hulle, bid julle tog vir my
tot die Heere, zodat niks wat jullie gesê het, my tref nie. So het die apostels dan krachtig getuienis gelever en die woord van die Heere verkondig. Hulle het na Jerusalem toe teruggegaan en onderweg die evangelie in baie dorpe van die Samaritane verkondig. Ons lees tot sover. Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, die idyllische bestaan van die eerste christelike gemeente in Jerusalem het met die marteldood van Stefanus onder geweldige groot druk gekom. Die fanatieke Jode met hulle wrede handlangers het onder hierdie gemeente ingevaar. Weerlose lidmate is uit hulle huise gepluk en hulle is wreed behandel en hulle is verjaag. Nou, die Bybelleser mag, wanneer hy hierdie dinge lees, hierdie wending in die gemeente dalk moeilik verstaan. Seën en bewaar die Heere dan nie sy kerk nie, is die vraag wat dalk in die gedagtes mag opkom. Hoe moet ons hierdie tragiese gebeure rym met die feit dat God sy kerk in die holte van sy hand vashou? Nou, dit is natuurlik baie belangrike vraag om te vra hierdie. Baie belangrik vir die lidmate van die Here se kerk om hierdie sake te oordink. Vooral as ons wonder of so iets dalk nog vandag met die kerk kan gebeur. Handelinge 8 gee vir ons hier die rigting waarin ons moet dink wanneer ons hierdie sulke omstandighede oorweeg, wanneer ons hierdie moeilike vraag probeer ontrafel. Hierdie is 'n hoofstuk wat vir ons leer wat die woord volharding beteken, maar dit leer ook vir ons wat die vrugte is, die vrugte van vervolging van die Here se kerk. Ja, vervolging is nie net swaar nie, dit kan ook selfs iets positiefs meebring. Hierdie planne en hierdie verwagtinge van die menslike hart word in hierdie hoofstuk eintlik beskaam. Wanneer hierdie swaar tye van ontvlugting aanbreek, lees ons, word dit terselfdertyd ook 'n bloeityd. 'n Bloeityd vir die evangelie. Kyk nou net. God se dade is ondeurgrondelik en sy weë onnaspeurlik. Dit kom ons al hoe meer algaande agter as ons hierdie hoofstuk verder lees. Ons het die apostels met hulle groot gawes en hulle diep insigte tot nou toe baie fyn dopgehou. En ons het die diakens wat die Here vir hulle gegee het, met hulle groot liefde en hulle geestelike arbeid tot nou toe eintlik so bewonder in die hoofstukke van hierdie pragtige boek. Maar broeder en suster, van Handelinge 8 af kom ons agter dat die kerk, die gemeente se uitbreiding en verspreiding nie hierdie groot voorbeeldige en geestelike leiers werklik betrek in die eerste linie nie. Dis nie waarvan die kerk se uitbreiding regtig afhang nie. Nee, kyk net, die geskiedenis en die uitbreiding van die Here se kerk ontplooi
vloei inderdaad deur gewone lidmate, gelowiges, sonder amp, sonder titel. God werk heeltemal anders as wat mense dikwels sou voorspel. God werk ook veral anders as wat sy vyande voorspel, sonder dat hulle dit besef. Gebruik God selfs die vyande en hulle sondige besluite tot voordeel van sy kerk. Hulle verkeerde dade loop op die einde daartoe uit dat die koninkryk inderdaad uitbrei. En die Here doen dit. Hy doen dit selfs deur mense, mense wat hulpeloos en kwesbaar voorkom. Mense wat lyk asof hulle uitgelewer is. Broeder en suster, terwyl Stefanus se bloed nog in die grond inloop, in die aarde wegsink, hoor duisende mense die inhoud, die verkondiging van die evangelie. En dit ver, ver buite Jerusalem. Sien u hoe ontwikkel hierdie hoofstuk, hierdie geskiedenis? God kan selfs die vervolging en die verstrooiing van sy kerk gebruik om verkondiging en vernuwing in sy kerk te bewerkstellig. Wanneer ons dan nou vanoggend hierdie waarheid van nader gaan bekyk, gaan ons na drie sake let wat spesifiek na vore kom. In die eerste plek kyk ons dan na hierdie verskriklike verstrooiing, verjaging van die gemeente. Dan kyk ons in die tweede plek hoe dat dit uitloop op die verkondiging van Christus. In die derde plek let ons dan op die volledige vernuwing van die boodskap, die inhoud wat uitgedra word. Kom ons begin dan deur te let op hierdie verstrooiing van die gemeente. Nou, ons het gesien hoe dat gelowiges op die vlug moet slaan. Nou, Jesus het al in Handelinge 1 vers 8 vir die apostels gesê dat hulle na Samaria en na Judea toe moet gaan. Daar het hy gesê sal hulle sy getuies wees. Hierdie selfde opdrag het ook voorheen al uit die Here Jesus se mond gekom. Sy opdragte laat ons terugdink aan Matteus 10 vers 23, want daar sê die Here Jesus al vir sy disippels die volgende woorde: as hulle julle in een dorp vervolg, vlug na 'n ander een toe. Dit verseker ek julle, julle sal sekerlik nie klaar wees met die dorpe van Israel voordat die Seun van die Mens kom nie. Maar die apostels bly vir nou eers agter in Jerusalem. Hulle moet nou eers die gelowiges wat daar agter gebly het versterk en bedien in 'n moeilike tyd. As gevolg van hierdie verstrooiing van die gemeente was die taak van die diakens ook nou veel kleiner. Dit wil vir ons voorkom asof daar baie van veral die Grieks sprekende lidmate eerste uit Jerusalem uit deur die Jode verwilder is. Die Jode het hulle stamgenote, hulle eie mense in die begin blykbaar eers 'n bietjie sagter behandel. Dis diegene wat uit die heidendom uit gekom het en eweskielik ook nou die God van Abraham wil aanbid en wil dien. Dit is daardie mense wat hulle in die eerste plek so verskriklik haat.
En daarom gaan Filippus die diaken vooruit. Hij gaat naar Samaria. Nou, Filippus is natuurlijk Grieks machtig. En daar in Samaria, daar bly 'n gemengde bevolking. Nou, hier die Samaritane was 'n vermengde nageslag van Jode en mense wat uit Babel uit Israel ingestroom het na die ballingskap van die 10 stammenryk. Ons lees hierdie geskiedenis in 2 Konings hoofstuk 17. So, u kan verstaan, dit was nou baie handig dat juist 'n Grieks sprekende persoon van Christus kom vertel hier in Samaria. Die Samaritane het juist nie van die Jode gehou nie. Filippus die diaken, hy word nou 'n evangelis. Hy vertel die mense van die opstanding uit die dood en van die redding wat daar vir hulle gekom het. So hierdie verstrooiing werk dus wonderlik vir die uitbreiding van die evangelie. Die Jode se vervolging word op die einde die versterking van die hand van die kerk. Dit is op die einde 'n positiewe uitkoms. God bestuur dinge so dikwels heeltemal anders. Hy bestuur sy planne vir die kerk. Vir mense lyk dit met die eerste oogopslag en voel dit met die eerste kyk na die saak verskriklik traumaties. Maar die teenoorgestelde wat mense soms ervaar, verstaan, gebeur op die einde. Broeder en suster, ons moet dit raak lees. Die pyn van hierdie wêreld, ja, selfs deur dit kan God groot dinge doen. God se vyande, hulle het gedink, hulle het nou die doodskoot toegedien. Nee, intussen het hulle niks anders bereik nie as om vir die kerk, vir die gemeente, 'n groot gunst te bewys. Hoe dwaas is dit tog nie om teen God te probeer veg nie. Hulle wou die apostelse bonde snoer. Hulle sou vir Stefanus finaal uit die weg ruim voordat hy hulle nou verder sou ontmasker. In hierdie proses het hulle nou eintlik veroorsaak dat duisende getuies oral oor die dinge gaan vertel het wat die Jode net eenvoudig glad nie wou gehoor het nie. Die vervolging het uiteindelik geboomerang. Die verstrooides het strooiers, saaiers geword, saaiers van die saad van die evangelie. Kom ons kyk dan in die tweede plek hoe Christus inderdaad dan verkondig is. Hierdie algemene uitdra van die evangelie was, soos ons gehoor het, nadruklik nie al wat plaasgevind het nie. Ons verwys hier ook na die spesifieke prediking van byvoorbeeld Filippus, die vrome diaken van die gemeente in Jerusalem. Daar was dus die algemene uitdra van die boodskap en dan was daar die spesifieke lerende prediking van Filippus. In Samaria was daar natuurlik algemene kennis gewees oor die onlangse kruisiging van die Here Jesus op Golgotha, ook van die opstanding van Jesus uit die dood.
Maar die betekenis daarvan was echter nog niet vir hulle baie duidelijk geweest nie. Daai onduidelijkheid moest aangespreek en opgeklaar worden. Alhoewel niemand die feitelijkheid van die opstanding betwijfel het nie, het dit nooit by hulle opgekom dat daar sprake was dat dit ook die persoonlijke redding van sondaar mense bewerkstellig het nie. Hier die feit, dit was die specifieke inhoud van die prediking van Filippus. Hy het die lijn, die verbinding aangetoon tussen die mense geloof en die opstanding van Christus, wat jou persoonlijke opstanding word. Ons merk dus hier een reuse wending in die ontwikkeling van Handelinge hoofstuk 8. Hierdie hoofstuk begin om vir ons te vertel van die vreesaanjaande verhaal toe die wolf van die Satan onder die skape ingevaar het en die geweldige vrede en skrikwekkende hantering van Saulus en sy trawante onder die lidmate die haat en die geweld. En net na hierdie verskriklike vertelling van die geskiedenis verander hierdie selwe hoofstuk wanneer Lukas begin beskrywe hoe die herder van die skape ook beskryf van die wonderlike oorwinning wat die Messias behaal het. En nou begin hulle mooi verstaan waar die dinge precies inpas en hoe dat dit vir hulle as gewone mense eintlik hoop bring, selfs vir hulle hierdie basters waarop die Jode altyd nog godsdienstig so neergekyk het. Ja, broeder en suster, die mense juig van blydskap in Samaria. God het hulle ook raak gesien. Ja, die verlossing in Christus is vir almal. Maar almal is toch nie so opgewonde hieroor nie. Mense met duivelse geeste in hulle harte voel, lees ons hoe dat die bose in hulle ook hierdie verskriklike situasie besef. Dit wat hier plaasvind is stadig aan die werk van die Heilige Gees, die Gees van Christus wat in hierdie dorp begin inkom. Ja, daar die bose geeste begin besef, hy, Jesus is toe nie dood nie. Nou herken ons om, dit is klaar praat met ons. Kyk net, die wonders wat Filippus doen, dit beaam al die woorde wat Filippus spreek en dit bewys sy woorde. Dit is die krag van dieselfde Christus wat hier voor ons uitgestal en gewys word. Die bose geeste, lees ons, begin skreeu. Die bose geeste begin vlug. Hulle tyd wat hulle gehad het om gewone mense se geeste te folter, daar die tyd is besig om verby te gaan. Daar die tyd sal vir altyd verby wees. Jesus Christus het opgevaar in die juiging van die skare in Samaria en in die geskreeu van die duivels wat vlug, die geeste, word Stefanus se dood gewreek. Hulle kon hom toe nie stop nie. Hy is nou by sy Here en die getuies, die prediking, die predikers is die onweerlegbare bewys hoe onstuitbaar die uitbreiding van die kerk is.
en dat hulle niks daaraan kan doen nie. Die blydskap van die skares vertel dus vir die Bybelleser alles. God het hulle uit die modder kom trek. Hy kom red mense. Jerusalem was dalk in rou, maar kyk nou net, in Samaria word daar gejuig. Ons kan nou afsluit, as ons in die derde plek stilstaan by die wonderlike vernuwing van die boodskap van die kerk. Nou, broeders en susters, ons lees na hierdie pragtige gebeure, het die tyd aangebreek en het dit ryp geword vir die twee leiers van die kerk, die apostels Petrus en Johannes, dat hulle Samaria toe moes gaan het. En nou word hulle daarheen gestuur. Hulle moes nou die sake gaan formaliseer en hulle moet permanente vestiging van die kerk daar gaan bewerkstellig. Daar loop hulle twee, toe hulle nou in Samaria kom, hulle toe vas teen 'n ene Simon die tovenaar. Hy het nog die ou heidense godsdiens wat uit Babel uit saamgekom het, het hy daar in Samaria bedrywe. Hy was basies die hoof, die groot man van die bygeloof in Samaria. Israel is al in Deuteronomium 18 gewaarsku om hulle nie te besmet met daardie tipe towergodsdienst nie. Dit was die ou oosterse godsdienste. En Jesus self het ook hier teen gepraat. Matteus 24 vers 24. Hy het self ook gewaarsku teen die misleiding van die golery. En die Here Jesus het gesê dat daar in die laaste dae ook heidense oeverblindery sal wees om mense te mislei en te probeer verwar. Ons moet dit nooit vergeet nie. Ons het vandag nog daardie waarskuwing. Simon het dus ook vir Filippus gehoor. Hy het selfs homself laat doop, want hy wou ook al hierdie ekstra spesiale kragte van Filippus bekom. Dit was sy selfgerigte agenda. Maar natuurlik, sy hart was nie daarin nie. Hy fokus op mense se verbeelding, maar Filippus fokus op mense se gewete. Petrus spreek hierdie Simon daarom baie, baie hard aan. Hy stuur hom letterlik na die verderf. Simon wil God se gawes, God se krag hê, sonder om hom te bekeer. Daarom bied hy nou geld aan. Simonie, die sonde van Simonie, die sonde wat God se krag wil hê, God se seën wil hê sonder bekering, deur dit met geld te probeer koop. Sien u, Satan se lus gebruik hier in hierdie pragtige oomblikke in Samaria vir Simon. Hy wil met sy ou toertjies voortgaan. Die evangelie moet met God se krag teëgestaan word, want u sien, Satan se krag is gebreek. Nou probeer Satan God se krag koop sodat hy sy teestand kan laat voortgaan.
Dit is precies wat Petrus raak sien. Dit is precies hoe kom Petrus hier so sterk oorkom. Wanneer Simon dan bewend vra dat daar nou vir hom gebid moet word, anders gaan daar vreselike dinge wees wat hom dalk tref, dan moet ons glad nie dink dat hier by hom enige sprake van bekering is nie. Hy is maar net bang en hy wil hê dat die vloek van Petrus omgekeer moet word deur middel van die gebed van Petrus. Dit was dus belangrik dat die boodskap van Christus totale vernieuwing in Samaria moes bring. Die ouwe, die duivelse moet heeltemal weggaan, weggeneem word. Heeltemal nieuwe boodskap. Die gemengde godsdienst, een godsdienst wat Samaria so lang al geken het, daar die type godsdienst moet verdwijnen, want Christus is die enigste pad naar die lewe. Tot vandaag toe worstel en strijd die kerk teen hierdie gemengde type godsdienst. Een godsdienst wat die kracht van Christus soek, maar wat in sy boesem nog steeds die richting van die duivel pamperlang. Dit is hier die nieuwe boodskap van Filippus, Petrus en Johannes, waarop daar so baie valse profete afgunstig is. Ons sê, ook in die tyd waarin ons lewe, mense wat gelowiges probeer verwar, mense wat sensasie gebruik, mense wat onder die opskrif van geloof reuse aansprake maak, boodskappe wat nie deur die Heilige Gees in Godse woord gegee word nie, maar wat fliks versprei word. Broeder en suster, hierdie aangrypende hoofstuk toon weer vir ons aan dat gelowiges in 'n gemeente nooit gearriveerd moet raak nie. Nooit mag stagneer nie. Die Here werk op sy manier. Baie keer onvoorspelbaar en selfs iets van onverstaanbaar vir ons as mense. Ons moet echter altyd gereed bly om ons taak op te neem. Selfs al verstaan ons nie altyd presies waarheen die Here ons neem nie en God se werkswyse nie altyd vir ons onmiddellik so duidelik is nie. Want ons het gesien in hierdie hoofstuk hoe dat God selfs vervolging en wreedheid kan gebruik tot die voordeel van sy koninkryk en tot die uitdra van sy vernuwende boodskap. Amen. Ons dank nou saam. Here onse God, ons loof en ons dankie dat u ook deur u woord, deur die kragtige prediking van u woord wat vir ons opgeteken is, ons oë open, ons harte open, sodat ons, selfs al is dit vir ons dikwels nie onmiddellik duidelik hoe u wil werk nie, steeds altyd in u diens en met u krag wil voortgaan. Wil u daarom vir ons hierdie roeping in ons harte gee wat altyd wakker bly om u kerk selfs in die moeilikste tye uit te brei en u boodskap te versprei. Wees met ons ook in hierdie moeilike tye, wil u u kerk bewaar en wil u u boodskap sterk daar buite in die wêreld vestig. Lei ons tog in hierdie
dag, hier die rustdag wat ons uit die hand uit ontvang het. En sien ons weer ook bij elkeen van die kinders op hier die dag teenwoordig te wees. Ons bid dit met dank in die naam van ons Heere Jezus Christus. Amen. Ek dank u dat u ingeskakel het en bid u die Heere se seën toe. Tot ziens.